Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se oordeenking. Dit is so lekker om weer vanoggend saam met jou te reis in hierdie week. Ons teksgedeelte vir vandag is Spreuke 12 vers 15 wat sê: vir 'n dwaas is net sy eie pad die regte een. Iemand wat wys is, luister na ander se raad. Een van die maniere waarop God steeds vandag met ons praat, is deur ander mense. Dit is iets wat ons maklik onderskat, want ons wil graag selfs ons eie besluite maak en ons eie pad loop. En tog wys die Bybel herhaaldelik vir ons dat God wysheid, leiding en selfs waarskuwing deur mense bring wat hy in ons lewe plaas. Want God is nie beperk tot 'n stem uit die hemel of 'n bonatuurlike teken nie. Hy gebruik baie keer ouers wat raad gee, onderwysers wat rigting bring, vriende wat eerlik met ons is en geestelike leiers wat ons help om die regte pad te sien. En soms is die persoon wat God gebruik nie eers bewus daarvan dat hulle 'n boodskap van hom afbring nie. Want die uitdaging is dat ons nie altyd maklik raad wil vat of hoor nie. Veral nie wanneer dit ons uitdaag of korrigeer of ons uit ons gemaksones uitroep nie. Baie keer hoor ons net wat ons wil hoor en kom ons wees eerlik, ons ignoreer wat ons nie wil hoor nie. Maar Spreuke 12 kom en dit herinner ons dat wysheid begin wanneer ons leer om te luister. Want daar is tye wanneer God se stem nie klink soos iets groot of dramaties nie, maar eerder soos 'n eenvoudige gesprek met iemand wat omgee vir jou siel. 'n Eerlike vriend wat vir jou sê: "Hoor hier's okay, ek dink nie hierdie is die regte pad vir jou nie." En dit kan baie keer meer van God se leiding dra as wat ons besef. Want dieselfde God wat deur sy woord praat, bevestig dit dikwels deur die mense rondom ons. En natuurlik moet ons altyd alles toets aan God se woord, want nie elke opinie is God se stem nie, maar God gebruik mense se bevestiging, rigting, beskerming in ons lewe. Wanneer ons harte nederig is, word ons meer ontvanklik vir die wysheid wat hy deur ander wil bring. Die probleem ontstaan wanneer ons trots ons ore toemaak, wanneer ons glo dat ons beter weet of dat niemand ons kan help nie, dan mis ons baie keer God se stem. Wat deur 'n gewone mens met ons wil praat. Nederigheid maak ons oop vir lyding. Trots maak ons doof daarvoor. Ek wil vandag vir jou sê, God het jou nie gemaak om alleen jou pad te stap nie. Hy het jou in 'n liggaam geplaas, tussen mense, waar hy deur verhoudings met jou wil werk. En soms is God se leiding nie 'n nuwe stem nie, maar miskien 'n herhaling van dieselfde raad deur verskillende mense. Net om seker te maak, hey, luister jy? En wanneer jy daai raad hoor, wat jou miskien uitdaag, moenie dit vinnig afskryf nie. Vra eerder vir die Here: Here, praat U dalk met my hierdeur. Kom ons bid saam. Here, vanoggend kom bid ek dat ons sal luister. Here, dat ons sal weet en bewus wees daarvan dat U deur mense kan praat en ons wil kom ontmoet waar ons is. Here, ek kom bid dat U ons ore vandag sal oopmaak vir die stemme van ander mense en dat U ons sal uitdaag deur mense. Here, dat U met ons sal kom praat en ons sal kom oortuig van die dinge wat nie daar moet wees nie, maar ook wanneer ons miskien in 'n nuwe seisoen in moet beweeg. Dankie vir mense wat U in ons lewe plaas, Here, in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike donderdag hê. Ek sien jy weer môreoggend vir ons 5de oordeenking van hierdie week. Lekker dag.